Want al sy weldade aan my, ek sal die beker van verlossinge opneem, en die naam van die Here aanroep. Om patero yetu iri menala muhona, our help is in the name of the Lord. Almachtige, rechtvaardige en barmhartige God, ek arme sondige mens bely voor U, dat ek dikwels U heilige gebooie, wetend en onwetend, met gedagtes, woorde en werke oortree het, en daardeur die tydelike en ewige straf verdien het. Maar ek neem my toevlug tot die ondeurgrondelike barmhartigheid en ek smeek om genade en vergifnis deur die verdienste van die liewe Seun, Jesus Christus onse Here. Here, ontferm oor U. Mohona Rishari Parera Ete. En hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons sin nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Eer aan God in die hoogste hemele. Hy is wat Elopa Umaat Abishek naam. Aangewys het, was hy gehoorsaam deur homself oor te gee, en ook sy disippels het hy daarin laat deel. Wanneer die Christendom weer sy lyding herdenk, staan haar by en bewaar haar,
dat die nietighede van die wereld haar nie mislei nie. Wees vir ons daar die vaste, onbeweeglike rots van alle eeuwe, Here. En sien ons, ook as ons die liefde, daar die gedachte, die werklikheid van die liefde, weer in oorskou neem. Sien ons so dat Jesus Christus ons verlosser. Amen. Amen. Liewe gemeente.